Sê gou weer jou naam. Pieter. Pieter, ja, ek wou net sê it's amazing dat jy Pieter is en ek kom na Simon toe. Sy is mos my upgrade. Kyk jy, Pieter, is jy die rots waarop ek my computer kan bou? Kyk jy, baie mense weet ek is loyal. Die mic, nee, die 2003, 2004, Bot, ek kan uit is my jaar, Botne, ja. Ek dink ons het 'n project gedoen. DJ Emil YX het nog vir my advice gegee as to how to work with money and make it last as a NGO type of field hustling. Ek was in die NGO field, maar ek het nie hy goed geken nie. En ek het na Paul Botner toe gegaan met 'n gedagte, kyk jy, ek wil studios doen en hy tyd en toe werk ek vir NGOs, and remember, I'm talking about a time where NGOs did not care about hip hop and music in the NGO space, meaning edutainment. It was also a word wat ek weet in my space het ek het gecoin, but I know in other spaces probably some other people also put it together. Dit was nou nie 'n difficult ding nie, maar ek het personally hy journey gevat. En ja, in hy space toe verduidelik hy vir my hoe om die goede te doen. Toe gaan ek nou by Paul Bosnes, toe het ek dink ons het 'n 100 of something thousand gekry. Hy het maar is mos nou niks geld in die space. En dan het hulle vir jou ook soos 'n 20.000 eerste gee, dan moet jy mos so terugvoering gee en dan the whole toetie. En nee, sorry, is nou ietsie op, man, Milky, jammer, né? Sy slaapplek wat hy nou verkies het. En toe gaan ek tot by Paul Bosnes en toe het ek 20 grand of so, toe sê ek vir hulle, kyk ons, ek het 20, ek wil 'n studio opsit en so aan. Something like that. En toe koop ek, toe point die ou vir my die mic, 'n Rode NT, wat is dit, 248 ding. Die stand wat jy nou hier so sien, ek praat nou van 2004, 2005 se korte. Nie daai ding is dieselfde draad nog, die Pro L draad, dis die exact same draad. Dis dieselfde, nee, dis dieselfde screen wat ek nou nog gebruik. Ja, ek het dieselfde mixer nog daar binne. Hy is die eerste USB Alesis wat hy is hy grootte 16 channel. Dis hoekom ek weet nie nou wat 'n program gaan werk met hom nie, maar anyway. Toe koop ek hy vir 'n bietjie afgemerkte prys en so aan en ek het dit nou nog once selle wat ek nog altyd gebruik. Nou Q-Boys het ek saam gekoop hy tyd. En af en af toe gebruik ek hom culturally. Ja, ek was verbaasd. Ek het gehoor DJ Mustard. Hy het ook Cubase gebruik. Van die USA, het hy klomp songs geproduce vir Chris Brown hulle, whoever, maar hy sê dit op YouTube, het 'n YouTube interview het ek gekry, hy gebruik Cubase as sy beats. Jy moet wees is 'n leeu, is 'n leeu, bra. Jy moet wees is 'n leeu. Jy moet wees is 'n leeu, is 'n leeu, bra. Jy moet wees is 'n leeu. Aha. Jy moet wees is 'n leeu, is 'n leeu, bra. En mense wat musical is, lag hulle klaar vir wat ek aanvang, want ek weet nie wat ek doen nie. Maar is iets wat ek nou comfortable is as ek weet ander mense kan my nie help nie, which is most of the time, want toe ons mos nou hip-hop doen, toe was hy nie 'n thing nie. In Afrikaans, oh ja. So jy moet die hele tyd self produce. So ja, ek het my heel eerste album, Evil is Maklik, is net in die redrum. Ek weet nie wat ek ken van Reason. Net die redrum function en ek het eers geweet hoe my redrum groter te maak nie. Net die eerste bar, twee bars. Ek het al my beats gemaak en hy goed, ek het samples uitgesny, uit singers uit en so aan. Want toe ek in hiphop inkom en toe was dit kassette. Dan het ek sê as jy hoor hy donder weer eerste op 'n Tupac se Hail Mary. Dan het ek hy gekopie op die een kaset. As het ek die ander kaset in, dan speel hy intro soos die man sê wat hy gebruik het. En dan as ek het mos nooit reg langs mekaar op 'n kaset nie. Maar dan druk ek die pause button so. Dan klink dit soos 'n so, as dit die beat weer aan, dan doen ek 'n lang stuk van hy, dan rap ek oor daai. Daai was my eerste beats. Ja, gaan maar. Ek vat dit op die ken, wen it and keep fighting, bra. Reminisce when ek eventually die mic geplaat. Remember who's the standard toe ek MC's gestryk het, bra. Pretend hulle ken my soos 'n ken Street Fighter, bra. Ken soos gesig, ken soos kan in Engels. Ek's bekend, but is 'n klug om my te ken is fundamental. Hemelwesem, die naam aangename kennis in die vlees is my dade na die waarde van professors. My thesis, almal chemikalië in essence. Die lese is, maak het aan die brand soos Armageddon. Die sleutel is staar gewaar en frase. As daar 'n kem is, want is vlamme wat spat, vlamme wat hap aan jou rougheid. Vlamme maak sat, vlamme brand af jou gebou, sy ons. Almal val hard, ons almal val pad van benoudheid, maar as vlamme dan spat is af. Almal 'n rolie en sy so vir kasserol of sy is vlamme se custodian, nou daar is ek. Draai om my kind te skin, dis fallacy. Ek sien die supremacy campus, ek is Wallace. Vat dit op die kennis, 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 die alles. Ja, so dis die ding, man, so toe ek het nou kry, het was by ons en ek dink hulle het goede ingesit en gekyk of whatever of something, maar nou weet ek nie of dit viral is en wat is nie. Ek haal nou net meeste van my projects af, dis wat ek nou hier besig is om te doen. Want ek het baie documentation en goed en ek weet nie of ek gaan alles klaar kry nie, man. Is scattered, ek het 'n scattered mind, man. Maar is my organization. So, maar nou ek het gewonder net wat is die advice wat jy my gee, wat dink jy is die beste en ja. Kyk, as jy baie op die internet, Nee. So as jy nie baie internet gebruik, dan is jou PC nie so ge-exposed en jy dink mos nie vreemde goed is aan, dan kan jy Windows 7 hou as jy wil. Daar is mos nou nie meer support nie. Windows 10 se support het ook nou al geëindig gister, weer gister. So en as jou programs gebruik jy VLC. VLC, ja. Is VLC alright? VLC is alright, ja, jy speel, kyk mos maar net. Jy Ja, speel ek met die gebruik dit audio. baie vir changing van audio ook, man. Want soms is dit Cubase, Pitch. hy functions is Pitch the change of. Nee, pitch, hy vat, jy kan dit na, jy change jou na MP3's of na Oh, die format. ander formats, ja. Oh, Hy weird formats vat, daar speel, dan is dit, ja. Maar jy kan dit change na MP3 toe. Maar soos jy sê, sommige tye wil hy nie aangaan nie. Ja, nou, kyk, nou is dit 'n issue wat is vir my, ek wil amper sê ek kan voel iets is hier reg, man, because ja, ek ken mos die PC so, some USB's function het nie. En dan is dit nie 'n hardware ding, ek gesien 'n software en dit bounce of so, nou wonder ek of het, ek kom net tot die conclusion is 'n viral ding, want soms het hy al save, as ek 'n ding save, as save hy shortcuts saam met dit. Oh ja, as die shortcuts, as jy goed, en shortcuts verander as 'n virus. Ja, nou soms is het, soos hy daar, as daai ook, man, nou wonder ek maar net wat is die beste option? Ja, gewoonlik as dit virus is, jy kan mos nog maar 'n scan doen, maar meeste van die tyd is dit maar alles oordoen. So as ons alles oordoen, wat stel jy voor, moet ek net alle inligting afhaal? Is dit wat jy Kry al jou belangrike inligting af. Dalk is hulle ook al geïnfect, maar as ons dit oordoen, dan kan ons net Miskien 'n goeie antivirus opsit en dan gaan dit detect. Okay. So, okay. Ja, okay, nee, ek is happy met daai. Ja, so ek sal like om op 'n dag vir dat op die skoonpad te vat, dan kan jy maar sê studio. Ons is reeds ook by Paul Bochten in N1 City. Nee. Het ons sy sound, sy studio. Nou, dis waar ek die goed gekoop het. Ja. By N1 City. Ja. Hy het nou, wat het hy nou laas gekoop? Hy het nou laas 'n Boss RC 600 gekoop. Nee. Die looper. En dit is hom geprobeer uitfigure en toe werk het nie so lekker nie. Toe vat hy hom weer terug. Toe smeer hulle stel tromme en cymbale aan hom af. Wat hy nou wil verkoop vir, sê die waarde is so 40.000. Nee. Ja, so hy wil, ja. Weet jy wat, nee man, ons moet, ek dink maar nou net, ek wil al lank vir Paul Bosne die story gaan vertel, man. Van dit nou en die goede. Want daar is mos value in het, is mos 'n klomp jare terug, maar is nog steeds hy sentimental ding. Maar om hy story te extend, en ek dink dis nogal 'n nice possibility as jy ook daar is, en die feit dat dit is mos random, as mos recorded is random, maar die feit dat ons kan iets doen, want as iets wat in sy pa nou, hy het nou vroeër vir my gesê, hy wil kuns in sy pa se digwerk sit, man. Maar nou ek sien hy is 'n opportunity, want ek sê, dis hoekom ek in die AI ding nou wil gedobber het, want ek wil music, ek is mos nou nie 'n muso nie, maar ek wil music aan words sit, Maar ek is in die visual space ook, maar dit sal great is as die groot manne se goede bietjie nader kan bring. Ek kan 'n man, ek sal nie mind om even Paul Bosner te nader en te sê om so 'n project miskien te kyk voor ons hy goed laat gaan. Dan kyk 'n man wat 'n drama is hier, wat 'n ding is daar om net te sê, "Paul Bosner, you played a role. You played a role, some role." Ja, dis ou, die ou soek ook net 'n stage waar hy kan Nou kyk sy hè. kuns uitlewe. Nee, dis die ding, man. Dit sal 'n blessing is, Eyster. Dit sal 'n blessing is.